maak heel eerstens, die is 'n mal show. 'N mal show gaan baie goed met 'n mal persoon. Soos ek. Nee, wat vir my goed is, is die feit dat ek dink daar's nou van hierdie platform waar sangers deelneem aan 'n tipe van 'n game show kompetisie waar daar nie pressure is op hoe jy sing en jy moet nou dan nooit sing en dan word jy deur gestem vanaand. Is dit like, ag, kom ons hê van en dit is actually wat na vore kom in elke episode so ver as die feit dat hulle create amper soos 'n groep met mekaar wat like, okay, ja, high five, dit was so cool en wat, dit skous vergeet van daai liedjie. Ek dink is 'n baie slim platform in terme van waar sangers net lekker blootstelling kan kry in terme van no pressure en dan natuurlik ook net om te sien, ek dink wel as mense inskakel is ook om te sien watter liedjies hulle wel ken. Want jy weet met 'n sanger, ek kan nie magic is, almal kan sing as jy 'n sanger is. Watter liedjies jy ken is die ekstra magic. So ek dink dis wat het crazy. Soos jy sê, ek doen my lewe lank musiekprogramme, dis maar wat my ding was, speletjiesprogramme, musiekprogramme. Ek sal nooit vergeet die heel eerste in my lewe in 1980 was met Leon Schuster op Mikro Makro. En van daar af het ons maar begin met my lang my lied, ons gaan tel die drivers toe. Ja. Nooit vir nooit het hier in 1990 gekom, hy sê die 91 op hele gelijk dat hy dit geloof, hy loop nog steeds vir 43, 46 weekse dinge, dis het nou maar ek self het 29 jaar aangeboek. En maar nog altyd achter die skerms ook gewerkt, al my programme kreeg, want wie dit goed doet. Maar ook die regie, dit was my lekker geweest om dit te doen. En al wat nou basis in my leven gebeur het, is ek het besluit om nie meer die aanbieding te doen nie, wat nou ook bereik is, ek het een jaar al, wat jy besef is, dat ek weet om die terug te staan. Maar die regie van programma, die einde van programma, dit is maar altyd deel van die mense die nou. En ons het baie lekker spanning hier, wat al baie jare saamwerk. Van hulle is al 37 jaar saamwerk. En ons, dis wat ons doen, ons dink aan idees, ons gesels onder mekaar, sê wat van dit, wat van dat. En dan so met die praat ontwikkel jy dan maar een formaat. En dan leer jy dit maar voor aan uitsaaiers. En jy kyk wat die uitsaaiers self belang. En gelukkig met hierdie ene, en kyk net dadelik en sê, luister, ek leek vir ons goed sterkers. En dis een baie unieke formaat ook, want dis een speletjie vir sangers. Ons sê altyd, ons baie praat mekaar, ons sê, Newsline is it anyway, is een speletjiesprogram vir acteurs. Nou hier is dieselfde ding, maar is vir sangers. En alles is sanggebaseerde speletjies, maar hy is so ontwerp, dat die mense by die huis hier dit kan sanggeel. Want ek dink, dis die geheim van die speletjiesprogram. Jy moet jou gehoor kan betrek, jou gehoor kan die hele tijd voel, ons kan saamspeel, jy weet. En hierdie ding is so ontwerp, dat die man by die huis die hele tijd betrokken is saamspeel. Groot pret, die stel lyk prachtig soos jy gesien het, die klank is uitstekend, die kunstenaars wat deelneem, die sangers is, soos hulle altyd in Engels sê, next level. Maar dis een heerlijke production by betrokke te wees, ons mannetjie, en ons sien uit om te sien wat die kijkers af gaan doen. Ek sal sê, dit is soos enige iets, of dit is soos, whose line is it anyway? Dit is soos enige program wat jy kyk, mense wil graag. Ja, hulle kyk die sanger natuurlijk en hulle kyk ook wat uitkom, maar ek dink hulle self, skelmpies, wil ook weet, ken ek die liedjie? Ooflik, is ek net so goed soos hulle, of miskien is daar sangers wat miskien nog nie die confidence opbou nie, so hulle wil eens net die eerste reeks kyk en dan weet hulle, tweede reeks, boom, is ons daar. So ek dink daar is definitief ietsie vir alles, maar tevore het ek gesê som al, Sean, dit is precies wat het is, en ek praat van saam sing, saam dans en die meerderheid van het is saam lach.